Goed, hier wil ons nou kyk wat is die faktore wat 'n invloed het op die besteebare inkome van huishoudings. Daar word dan 'n paar faktore gelys. En ek gaan die gedeelte van die ekonomiese kringloopmodel gebruik om dit te verduidelik. Hier het ons firmas, huishoudings en die owerheidssektor. Nou, in die firmas word die produksiepeil bepaal. Hier word bepaal wat is die vlak van produksie, wat natuurlik die simbool Y. En dit word natuurlik uitbetaal aan huishoudings as besteebare inkome, maar natuurlik besteebare inkome vind plaas nadat die belasting betaal is. So jy kan sien die faktore wat jou besteebare inkome gaan beïnvloed is die vlak van produksie en belasting. So as ons nou kyk van die voorbeeld en sê indien die vlak van produksie toeneem, wat gebeur met besteebare inkome? Dan sien ons besteebare inkome neem beslis toe. So soos wat hier meer geproduseer word, word meer inkome uitbetaal en besteebare inkome is hoër. So daardie een faktor sal die besteebare inkome verhoog. Die ander faktor wat te gelys word is om te sê maar wat gebeur as die vlak van produksie daal? Wel in daai geval sal die vlak van besteebare inkome afneem. Dan kyk ons na belastings en dan vra ons goed, wat gebeur in die geval as belastings verminder? Wel as jy kan sien, soos wat belastings verminder, word 'n groter deel aan huishoudings as besteebare inkome uitbetaal. So 'n verdaling in belasting verhoog ons besteebare inkome. Die teenoorgestelde is natuurlik waar dan wanneer die belasting sou verhoog, dan kry ons weer 'n daling in die besteebare inkome.